Toe die genootskap destyds gestig is, het hulle gesê ons Afrikaner volk kort ook Afrikaanse volkslied. 'n Lied wat ons hele volk kan saambind. Dit was 'n spanpoging onder daardie agt mense van die GRA. Hulle het eintlik saamgewerk, GP Hoogenoot en Essie de Tooy. En hulle toe met die lied voor in dag gekom. Ek gaan dit nou voordra. Maar dit is so mooi, die kernboodskap wat deur al die tye van ons volk se geskiedenis soos 'n ruggraat loop. Die Here wat gee. Wat gee die Here? 'n Ieder nasie het sy land. Ons woon op Afrikaanse strand. Vir ons is daar geen beter grond, ook geen ander grond. Oor die hele wêreld rond. Trots is ons om die naam te dra van kinders van Suid-Afrika, dis ons land. En ieder nasie het sy taal. Ons praat van Kaap tot in Transvaal, wat almal maklik kan verstaan. Wat staan ander tale ons aan? Ons praat soos pa en oupapa, die landstaal van Suid-Afrika. Dis ons taal. En ieder nasie het sy reg. Al is hy ook hoe swak en sleg. So volg ook ons die sedes na en elk se reg is na sy aard en dit gaan met sy natuur gepaard. So volg ook ons die sedes na, die sedes wat tuis hoort, wat deel is van ons Christelike waardes, die sedes van Suid-Afrika. En ieder nasie het sy tyd om op te bou en af te sluit. En soos die liewe Heer dit doen, so is dit altyd wys en goed. Deur die geskiedenis, die hand van die Here is altyd goed. Daar kom 'n dag vir ons ook, ja, vertrou op God vir die toekoms, Suid-Afrika. En dan die laaste strofe, want alle nasies het een God. Hy reël elke volk, ieder volk se lot. Hy het vir ieder volk sy land, sy taal, sy reg, sy tyd bepaal. En wie dit verag, sal sy straf dra. Nie 'n straf van 'n mens nie, die straf van die Allerhoogste. Want dit wat die Here doen, daaraan mag ons ons hand nie slaan nie. Die dit verag, wat God doen, hy sal sy straf dra. O God, beskerm Suid-Afrika.